Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkings. Vanoggend gaan ons voort met ons oordenkings oor die Heilige Gees se werk in my. En ons lees vandag uit Johannes hoofstuk 15 en ons lees vanaf die 18de vers. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld julle as sy eie lief hê. Omdat julle egter nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitgekies het, juis daarom haat die wêreld julle. Onthou die woorde wat ek vir julle gesê het. 'N slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woorde gehoorsaam het, sal hulle ook julle woorde gehoorsaam. Hulle sal julle al hierdie dinge aandoen ter wille van my naam, omdat hulle hom wat my gestuur het nie ken nie. As ek nie gekom en met julle gepraat het nie, sou hulle nie sonde gehad het nie. Maar nou het hulle nie 'n verskoning vir hulle sonde nie. Wie my haat, haat ook my Vader. As ek nie by hulle die werke gedoen het wat niemand anders gedoen het nie, sou hulle nie sonde gehad het nie. Nou het hulle dit egter gesien, en tog haat hulle my en my Vader. Maar die uitspraak wat in hulle wet opgeteken staan, moet in vervulling gaan. Hulle het my sonder rede gehaat. Wanneer die Parakleet kom, wat ek van die Vader af aan julle stuur, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig, en julle moet ook getuig, omdat julle van die begin af by my is. Geliefdes, elke dag nader jy en ek tot God in aanbidding. Elke Sondag nader ons as gemeente in 'n erediens. Nou kom die vraag, terwyl jy vandag aanbid of terwyl ons eerskomende Sondag saam as gemeente vergader, hoe oordeel ons of aanbidding of 'n erediens gees vervuld is? Ek is bevrees, baie maak daardie bepaling op grond van baie vlak, oppervlakkige kriteria. Sommige dink blykbaar dat as die musiek of die prediker, die predikant of die pastoor lewendig en opgewek is die Gees daar. Dit is asof die Gees kom wanneer die musiek 'n sekere tempo of 'n sekere desibel vlak bereik. Of dit is asof die Gees kom wanneer die dominee lewendig is en oral beweeg en energiek sy boodskap oordra. Weet jy, die Heilige Gees kan wel teenwoordig wees, maar nie as gevolg van die tempo of die opgewondenheid of die Gees in klein letters wat daar is nie, ook in jou en my gebedslewe. Die Here Jesus kom en hy kom leer dat wanneer die Gees kom, en ons het dit in vers 16 gelees, wanneer die Parakleet kom, hy van my sal getuig en hy my sal verheerlik. Dit is wanneer die Gees daar is. Dit is wanneer aanbidding Gees vervuld is. En dit is die beter kriteria. Word Christus in my en jou aanbidding verkondig? Word Christus in die erediens verkondig? Word die waarheid oor Jesus geleer en geleef? Het Jesus voorrang in my aanbidding? Van ons gesamentlike diens aan hom. Want as hierdie drie antwoorde beantwoord word, as ons op al drie van hierdie antwoorde kan sê ja, dan kan jy verseker wees
dat ons diens aan God Gees vervuld is. Die Heilige Gees skyn die lig op Jesus. Waarom? Sodat Jesus geken kan word en sodat Jesus aanbid kan word. Jesus die voleinder van ons geloof, Jesus die offer wat vir ons versoening by God gebring het. Dit is hom wat getrou aanbid en verkondig moet word. Daarom moet ons gesindheid wees dat die Heilige Gees die lig op Jesus sal laat skyn in ons aanbidding, ook hier waar ons nou by mekaar is, want dit gaan oor hom. Ek het 'n baie treffende stelling wat ek gelees het en wat ek dink elkeen van ons kan in ons lewens en ons aanbidding toepas. My fokus en my op Christus en my toewyding aan Christus bepaal die impak van my boodskap en my lewe. Kom ons vra die Here om hierdie fokus op Christus en hierdie toewyding aan Christus, hierdie waarheid so in ons lewens te vestig. Kom ons vra dat die Heilige Gees in ons sal werk dat ons hierdie drie vrae opreg ja kan antwoord. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en ons Hemelvader, Here, vir oggend wil ons ja sê. Ons wil ja sê dat Christus in ons aanbidding verkondig word. Ons wil ja sê dat die waarheid oor Jesus deur ons aanbidding en ons lewe geleer word. Ons wil ja sê dat Jesus die voorrang in ons lewe sal kry. O Heilige Gees, kom en laat die lig skyn op Jesus, sodat ons hom sal ken en hom sal aanbid. Dankie dat ons in hierdie waarheid kan leef. Dankie dat ons kan vra dat U hierdie waarheid in ons lewens kan vestig en sal vestig. Dankie Here dat ons, O Heilige Gees, in U krag hierdie waarheid kan leef. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vir oggend die kloete beruiming van Psalm 33 en ons gaan vers 1, vers 2 en vers 7 saam sing.
Geliefdes, vir môre oggend lees ons saam uit Romeine hoofstuk 8. Romeine 8 vers 1 tot en met 11. En onthou wanneer jy dit vandag gaan lees, ons tema is die Heilige Gees werk in jou. Gaan kyk daarvoor en kom ons berei ons voor vir môre oggend. Tot 6 uur môre oggend, 'n geseënde dag.